baie voor in Samburg, soms aan die dag. In Samburg of jy ken jy maaikie van leer dit. Dus as ek my gewig wegvat, of as ander verdwijn, vir die bottom, dan gaan ek voor in die val. So dit is daai aksie wat jy gebruik. En jou voete, en jy sien nou, ek gebruik my balle van my voete wat op beweeg. En dit is pretty much wat ek wil leer.